Kom ek sê vir jou, wat 'n gevoel is dit om $900 op een dag te maak? As jy my nie ken nie, my naam's Gina. En so 5 maande terug het ek met digitale bemarking begin. Ek was skepties. Ek het nie geweet of ek dit sal kan doen nie. Nou moet ek my gesig op TikTok wys, op social media. Maar om $900 'n dag te maak, is a feeling you can't explain. Dis 'n salaris, 'n maandelikse salaris wat jy in een dag maak. Dit is wat ek al 'n paar keer gemaak het en nog meer. Ek kan nie vir mense beskryf die gevoel dit is, hoe dit is om iets nuuts te kan leer wat joune is nie. Ek wou nog altyd iets van my eie gehad het. Nog altyd iets vir ander mense kon share. En uiteindelik het ek nou my eie digitale besigheid wat ek begin het deur zero followers, deur geen kennis nie, maar net 'n wil om 'n verskil te maak in my gesinslewe en in ander mense se lewens. Want dit kan deure oopmaak wat jy nooit in jou lewe gedink het nie. Ek het my 6de inkomstestroom begin die 1 September. Ek kan nie glo dat die Here my op hierdie pad gesit het en dat ek 'n nuwe begin kon begin het nie. Maar ek is dankbaar elke liewe dag vir die geleentheid wat hy vir my gegee het. Ek hoop dit maak vir jou sin en ek hoop jy druk daai bangheid in jou sak en dink by jouself, weet jy wat, I deserve more. Want dit is hoe ons moet voel. Ons voel ons deserve nie meer nie. Ons is fine om te settle vir daai Cape salaris. Maar nou wil ek vir jou sê, die Here wil hê ons moet prosper. En die Here wil hê ons moet meer hê as net survive. So daai gesê, die keuse bly joune. Maar as jy reg is en jy wil meer uitvind, stuur vir my comment info in die comments of stuur vir my WhatsApp, my bio nommer is in die bio. En dan gesels ons. Dan kyk ons wat ons vir jou kan doen. Wat se plan kan ons vir jou uitwerk? Hoe kan jy ook begin om daai stappe te volg om jou lewe drasties te verander? Lekker dag.